Kom ons wees eerlik met mekaar. Mense is moeg. Mense is moeg om elke maand finansiëel te sukkel. Mense is moeg om bekommerd te wees of die geld gaan hou. En dis nie omdat hulle lui is nie. Nee, dis omdat die lewe so verskriklik duur geword het. Oral sien jy dieselfde ding. Mense soek 'n oplossing, 'n manier om makliker te leef, om asem te kan haal aan die einde van die maand en om nie elke week te wonder wat se rekening gaan jy nie hierdie maand kan betaal nie. En weet jy wat? Baie mense het al begin besef, die wêreld het verander. Jou salaris alleen gaan jou nie meer red nie. Jy moet 'n plan B nodig hê. Iets ekstra's wat jou kan help, iets wat jou kan lig, iets wat jou kan terugsit in beheer. Mense wil nie skatryk wees nie. Hulle wil net rustig slaap. Hulle wil net die basiese kan dek. Hulle wil net anders kan voel oor die toekoms wat voorlê. En dis hoekom mense nou begin opstaan, nuwe opsies soek, nuwe inkomstes bou, nuwe geleenthede aangryp. Want as niks verander nie, verander niks nie. So die vraag is, en dis graag 'n vraag wat ek vir jou wil vra. Gaan jy aanhou sukkel? Gaan jy aanhou sukkel? Of gaan jy jou oplossing begin bou? En as die laaste een jou antwoord is, sit 'n ja in my kommentaar, sodat ek vir jou hierdie geleentheid kan aanstuur, dat jy kan besluit of jy dit wil doen. Want dit gaan vir jou 'n uitkomste bring. Sit 'n ja in my kommentaar.